Hallo julle, ek wag vir die kinders. Toe dink ek ek gaan gou vinnige video maak. Ek gaan probeer dit so kort as moontlik hou. Ek was nou net met iemand op die foon vir seker goeie 45 minute. En die gesprek wat ons gehad het, het my hart so geroer en dit het my eintlik so emosioneel gemaak. En dit is 'n vrou wat 'n ongelooflike getuienis het en 'n ongelooflike journey wat sy nog tans mee besig is. Sy het simptome van ALS en MS en sy stap al hierdie pad van 2013 af en ek gaan verseker haar storie deel. Sy het my toestemming gegee en dit is regtig waar iets wat baie diep op my hart lê, want ek glo met my hele hart dat ons moet dit daar buite kry. Ek onthou in die tyd wat ek siek was, het ek die heeltyd konstant met die Here gepraat en ek het hom gevra, waar wil U my gebruik? Wat is die doel met hierdie? Hoekom gaan ek hier deur? Wat is die plan? En ek weet vandag hoekom is ek daardeur. En ek weet vandag hoekom het ek besluit ek gaan nie daai woorde aanvaar van jy het 'n auto-immuun siekte nie, jy het lupus, jy het reumatoïde artritis, jy het aura-epilepsie. Ek het besluit daai is 'n verskriklike swaar ketting wat om my nek gehang het en ek kon net nie dit aanvaar nie. En ek het vir die Here gebid en ek het vir hom gevra, hy moet asseblief vir my antwoorde gee. Hy moet vir my 'n ander pad wys waarheen ek moet stap. Al is dit die stap moeilik, maar ek moet daardeur gaan. En ek glo dat mense soos Dr. Cecile Jordan het op my pad gekom vir 'n rede en absoluut 100% net van die Here af. En hierdie vrou se storie het my so geraak. Dit is regtig waar so 'n diep, rou, eerlike storie dat ek is ongelooflik dankbaar dat sy my gebel het en dat ek en sy kon praat. En dit het my net weer laat besef. Ons moenie ons gesondheid vanselfsprekend aanvaar nie. Ja, ek weet almal gaan sê, ag whatever, of scroll op of verby, maar vir die mense wat siek is of siek was, weet wat dit is om siek te wees en weet wat dit is om nie jou werk te doen, nie 100% betrokke te wees by wat ook al nie. En dan vir die mense wat gesond is, pas jouself op. Ek weet, jou laaste, mens gee nie geld uit op jouself nie. Mens spandeer nie somme vir jou gesondheid nie. En op die einde van die dag, as ons ons gesondheid verloor, het ons eintlik baie van onsself verloor. So pas jouself op.